Geluksalig is hy wie se oortredinge vergewe, wie se sonde bedek is. Wel geluksalig is die mens aan wie die Here die ongeregtigheid nie toereken nie en in wie se gees geen bedrog is nie. Toe ek geswyg het, het my gebeente uitgeteer en my gebrul die hele dag, want die hand was dag en dag swaar op my, my murg het verander soos deur somergloed. My sonde het ek U bekend gemaak en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely, en U het die ongeregtighede van my sonde vergewe. Daarom sal elke vrome U aanbid in 'n tyd as U te vind is, ja. By oorstroming van groot water sal hulle nie aan hom raak nie. U is 'n skuilplek vir my, U bewaar my van benoudheid, U omring my met vrolike gesange van bevryding. Ek wil jou onderrig en jou leer aangaande die weg wat jy moet gaan. Ek wil raad gee, my oog sal op jou wees. Wees nie soos 'n perd, soos 'n muilesel wat geen verstand het nie, wat 'n mens moet tem met toom en teel as hy tuig, anders kom hy nie naby jou nie. Die goddelose het baie smarte, maar hy wat op die Here vertrou, met goedertierenheid sal hy hom omring. Wie is bly in die Here en juig, o regverdiges en jubel, alle opregtes van hart.